Goeiemôre en baie welkom bij ons laatste sout vir die dag van 2020. Vandaag is die 30ste November, morgen is die 1ste December en ons het begin met die sout vir die dag dagstukkies tydens lockdown, toe ons al die nuus gekry het van ons wat nie mag kerk toe kom nie en ons het as 'n span in mekaar gekom en gedink hoe kan ons Bybelleesprogram prakties een deel maak van die mense lewens en dis waar sout vir die dag dagstukkies gebore is vroeër in die jaar. En ons het die afgelope, wat was dit, 8-9 maande het ons sout vir die dag dagstukkies opgeneem en vandag is dan nou die laaste een van 2020. Almal vat bietjie 'n breek hier in Desember maand. So ek wil vanoggend net eerstens vir die sout span, vir almal wat deel was van die span wat hierdie dagstukkies gedeel het elke oggend vir die afgelope maande, die grootste deel van die jaar het agter die rug lê. Ek wil julle sê baie baie dankie. Dankie vir die harde werk, die voorbereiding, al die moeite, die kreatiwiteit wat julle ouens ingesit het en dat julle toegelaat het dat die Here deur julle werk en mense deur julle bedien. Dankie daarvoor. Ek waardeer julle elkeen so baie. En ja, daar lê 'n vakansietyd voor ons en ek wil ook asseblief vir jou vra, dis nie die einde van ons Bybelleesprogram nie. Ons Bybelleesprogram vir die jaar gaan nog tot so, ek dink einde Januarie, as ek dit nie mis het nie. So asseblief, gaan aan, maak ons Bybelleesprogram klaar. As jy nie weet waar om te kry nie en dalk wil inval en 'n deel wil raak, asseblief gaan kyk op ons sosiale media platforms by AGS Bybel. Jy sal die Bybelleesprogram daar kry. En dan baie opwindend, ons begin in Februarie met 'n splinter nuwe Bybelleesprogram vir 2021. So moet dit nie misloop nie. Kyk gerus op ons sosiale media en hou dit dop vir die nuus vir 2021. Maar vanoggend dan nou hier met ons laaste dagstukkie, ons sout dagstukkie vir 2020. Eindig ons met Johannes hoofstuk 6 en ek wil eenvoudig met hierdie laaste gedagte eindig vir hierdie jaar. En dis Johannes 6 hier van vers 67 af. In hierdie gedeelte sien ons dat baie van Jesus se disippels, nie die 12 nie, maar nog mense wat hom gevolg het, hoe hulle wegstap van Jesus af, nie kans sien om hom verder te volg nie. En soos wat hulle wegstap van Jesus af, draai Jesus na die 12 disippels toe. En hy vra vir hulle in vers 67, wil julle nie ook weggaan nie? Wil julle my nie ook los en wegstap en opgee op my nie? En Simon Petrus antwoord die volgende woorde, hy sê, Here, na wie toe sal ons weggaan? U het die woorde wat ewige lewe gee. Ons is daarvan oortuig en weet dat U die Heilige van God is. Hoor hoe mooi antwoord Petrus vir Jesus. En dis my gebed eenvoudig vir jou in hierdie Desember maand wat voorlê. Dalk in jou oomblik van bietjie terugkyk na 2020 en alles wat gebeur het in hierdie dramatiese, onverwagse jaar. Maar ook vir dit wat voorlê in die jaar wat voorlê. Mag jy dit aanpak met hierdie sekerheid in jou hart dat ons wonder nie wie ons Here is nie. Ons wonder nie wie ons God is nie. Ons weet wie hy is. Ons het as gevolg van Christus hierdie persoonlike verhouding met God. As gevolg van hom wat gesterf het aan 'n kruis vir ons en die Heilige Gees gestuur het wat nou leef binne in elkeen van ons. Dis 'n persoonlike, lewendige, intieme verhouding wat ons met God mag hê as gevolg van Christus. Ons weet wie hy is. Hy is die seun van God. En mag daardie wete jou hoop gee, jou aanmoedig, jou bemoedig, jou troos, jou versterk, wat jou behoefte ook al mag wees. En tot ons op 'n volgende geleentheid weer so saamgesels. Geniet die vakansietyd, rus lekker, wees veilig en kom ons wees lief vir mekaar en ons pak 'n nuwe jaar aan vol moed en ywer oor dit wat die Here in en deur ons en vir ons wil doen in 2021. Mag die Here jou baie ryklik seën. Tot ons dan volgende keer weer so saamkuier. Totsiens.